Nou, mense is Jaapie hier so, ek wil Openbaring 9 met julle behandel vanaand. The Fifth Trumpet. Ek lees in Engels, die Engelse Bybel, maar die verduideliking is in Afrikaans. So dit is, ek vind die Engelse Bybel is vir my meer akkuraat. Maar hier gaan ons, the locus from the bottomless pit, so hierdie gaan oor die springkane. En ons gaan sien wat dit eintlik beteken, volgens Johannes, wat hy probeer sê het eintlik vir ons. Onthou, hierdie is geskryf vir die 7 gemeentes, nog steeds. En hulle moes verstaan het waarvan hy praat. So hy sou verwys het na Bybelse tekste wat praat oor springkane. Anders sou die kerke mos nou nie verstaan het waarvan praat hierdie ou nie. Was allerhande goeters sommer maar net genoem het wat geen sin maak vir hulle nie. Hulle moes na die Bybel kon verwys het om dit te kon verstaan. Soos ek gesê het ook, hy sit op Patmos, hy's in die tronk, vir die Romeinse soldate en die Romeine om nie te verstaan waarvan hy praat, moes dit ook maar in kodetaal geskryf word, sodat die briewe kan uitgaan na hierdie gemeentes toe. Anders as die Romeine die briewe in die hande kry, en hulle sien duidelik hoe hy praat van Nero en Rome en Jerusalem wat aangeval word en wanneer dit gebeur en hoe dit gebeur, dan gaan hulle ons nou nie hierdie brief laat gaan nie, dan sal hulle dit mos nou hou, dat dit nie uitkom nie. Maar hy het in kodetaal gepraat vir daardie rede ook, glo ek. Kom ons begin gou. Then the fifth angel sounded, and I saw a star fallen from heaven to the earth. To him was given the key of the bottomless pit. Romeine 10 vers 7, who will descend into the abyss? That is, to bring Messiah up from the dead. Hier sê ek, die bodemlose put of abyss is die plek van Sheol, Hades. Dit is die doderyk. Dit is wat hierdie abyss na verwys. Hierdie ster verwys moontlik na Yahushua self, die ster in hierdie vers. Openbaring 22:16, I, Yahushua, have sent my angel to testify unto you these things in the congregations. Ek glo hierdie verwys na die 7 gemeentes van die begin van hierdie brief. I am the root and the offspring of David and the bright and morning star. Hier sê Yahushua dat hy is die môrester. Openbaring 1 vers 18. I am he that live and was dead, and behold, I am alive forevermore. Amen. And have the keys of hell and the death, of the abyss. Hy die sleutels van die doderyk. So dit is ook om ek glo hierdie verwys na Yahushua self, wat hierdie bodemlose put oopgesluit het, wat maar 'n verwysing is na Yahushua wat beheer het oor wat gebeur. Hy het gekom ook, dis met sy wederkoms, en hy het gekom om te kom oorsien, om alles te beheer wat gebeur met hierdie strawwe wat oor Israel kom, want hulle het hom op sy boodskap verwerp, hulle was baie slegte mense, hulle was wetteloos, hulle het afgode aanbid, en so die oordeel moes oor hulle gekom het, daaroor, en wat hulle gesaai het, gaan hulle nou maai, hy het teruggekom as die leeu, en as overseer van dit alles, het hy ook beheer wat Rome self gedoen het, in die Romeinse ryk. En dis wat dit beteken, hy maak die bodemlose put oop, hy beheer wat gebeur met Israel. And he opened the bottomless pit, and smoke arose out of the pit like the smoke of a great furnace, so the sun and the air were darkened because of the smoke of the pit. Ja, engel maak die put abyss oop en laat rook en vuur uitkom. Ek sê mos is Yahushua. Hierdie rook is so donker dat dit volgens vers 2 die son en die lig verdonker. Dit lyk asof Openbaring 9 vers 1 tot 3 'n vulkaanuitbarsting beskryf. In Tacitus, 'n historiese verslag van 69 na Christus, die buitengewoon rampspoedige jaar voor die opkoms van die Flaviaanse regeringskap of leiers, dis was sy pa en 2 seuns, skryf Tacitus, hele dorpe is afgebrand of begrawe reg deur die rykste deel van die kus van Campanië, sentraal kus van Italië. In Tacitus, the Histories 1.2. Nou hier verwys hy moontlik na 'n vulkaniese uitbarsting in daardie area, in Italië, wat moeilikheid gemaak het vir daardie area, in daardie dorp. Dit kan ook wees waarna Johannes hier verwys in 69 na Christus, na hierdie
vulkaniese uitbarsting met hierdie smoke wat uitkom as die bodemlose put oopgemaak word. En daar's vuur en rook. Dan sien ons, then out of the smoke locusts came upon the earth, and to them was given power as the scorpions of the earth have power. Openbaring 9 vers 1-3, word 'n swerm sprankane uit die put, die donker onderwêreld van die dooies vrygelaat. Nou hierdie het verskillende betekenisse glo ek. Dit is 'n geestelike en 'n fisiese verwysing na iets, na 'n spesifieke weermag, maar ook geestelik na bose geeste, wat begin het om die mense meer sleg te maak. In Israel self, laat hulle mekaar begin aanval het, daar was burgeroorlog binne Jerusalem byvoorbeeld, tydens hierdie belering van Jerusalem. Daar was 3 faksies wat mekaar beklei het. Hierdie opstandingsmotief dui op die opkoms van die Flaviaanse dinastie, wat saam die Romeinse Ryk laat herleef deur 'n einde te maak aan die burgeroorlog na Nero se dood. Nou Rome het self ook 'n burgeroorlog ervaar vir 'n jaar of wat, en almal wou toe leier wees na Nero se selfmoord, en toe finaal in Rome het baie deurgeloop en dit was swaar vir hulle daardie tyd en hulle het baie verswak. Maar toe het die Flaviaanse gesin opgestaan en hulle het leierskap oorgeneem en hulle het weer vrede gebring in Rome, en dit is asof Rome weer opgestaan het uit die dood, kan jy sê. Dit is ook waarna die dier verwys wat die dodelike wond gekry het en toe het die dier herstel. Daardie kop wat die dodelike wond gekry het toe, soos Hydra, het toe 2 koppe in die plek van haar een gekry. En dit was toe Flavius Vespasian en Titus Vespasian sy seun, wat saam geregeer het as keisers. Nou Flavian, die pa was die hoofleier natuurlik, en die klein horingkie was sy seun Titus, wat ook Jerusalem gestuur is om Jerusalem aan te val en te vernietig. Ek het my radio, my foon hier so sagter sit, voordat ek aangaan. Anders gaan ek die hele tyd geluide maak. Die Romeinse Ryk onder die Flaviaanse keisers is die dier wie se wond genees is volgens Openbaring 13 vers 3 en die dier wat uit die put verrys in Openbaring 9 vers 2 en 3, Openbaring 11 vers 7 en Openbaring 17. Hierdie plekke verwys na verskillende goeie. Baie van hierdie wat Johannes van praat is dieselfde gebeurtenisse waar dit word dit op verskillende maniere verduidelik. So julle sal sien en later ook, dit is maar die geval. Joel 2 vers 25, and I will restore to you the years that the locusts have eaten, the cankerworm and the caterpillar and the palmer worm, my great army which I sent among you. Hier sien ons dat sprinkane kan verwys na 'n weermag, volgens Joel 2 vers 25. Nou Johannes het geweet, hierdie kerke, 7 gemeentes sal weet waarvan hy praat, want hulle weet wat staan in Joel 2. So hulle weet, hy praat van 'n weermag en nie van regte sprinkane nie, met skorpioensterte en gesigte soos mense en hare soos 'n vrou en sulke goed nie. Hulle sal weet, dit is beeldspraak, dit is kodetaal. And they were commanded not to harm the grass of the earth, or any green thing, or any tree, but only those men who do not have the seal of Yahweh on their foreheads. As ek hierdie so saam lees, lyk dit asof die eerste deel verwys na die gelowiges, die saints, wat geseël is, en dat net die wat nie geseël is nie, moet gepynig word, moet deurloop, moet doodgemaak word. En so hierdie gras, aarde en hierdie bome verwys, glo ek, na die gelowiges. Ek het in 'n vorige hoofstuk vir julle gewys dat gras, bome, see, aarde, alles kan verwys na koninkryke, leiers, gewone mense, ryk en arm. Ryk is gewoonlik bome, arm is gewoonlik, of die gewone mense is gewoonlik gras. Daar in die vorige hoofstukke sal julle dit sien, die verse. Ek het nou nie al die verse weer hier aangehaal nie, maar hierso het ek Openbaring 7 vers 3, saying, hurt not the earth, neither the sea,
nor the trees, till we have sealed the servants of Yahuwah in their foreheads. Weereens verwys hierdie keer na die sagte mense as die aarde, die see en so aan, wat gepynig en seergemaak moet word, maar dit kan eers gebeur nadat die gelowiges geseël is. Ek het 'n vorige hoofstukke dit gewys, ja. Ek glo hierdie vers verwys na bome en gras as mense en nie letterlike bome en gras nie. Psalm 92 vers 12 sê, "The righteous shall flourish like a palm tree, he shall grow like a cedar in Lebanon." Psalm 103 vers 15 en 16 says, "As for man, his days are like grass, as a flower of the field, so he flourishes." Maar ek het daar ander duideliker verse ook vir julle gegee in die ander hoofstuk, vorige hoofstukke, oor gras, wat mense verteenwoordig, en bome wat ook mense verteenwoordig. And they were not given authority to kill them, but to torment them for 5 months. Their torment was like the torment of a scorpion when it strikes a man. Die feit dat daar gesê word dat hierdie sprinkaanleer slegs mag het om te martel, nie dood te maak nie, vir 5 maande is 'n poëtiese, hyperboliese beskrywing van beleg-oorlogvoering. Hierdie verwys, soos hy hierso sê, en ek glo dit is akkuraat, dat dit verwys na die feit dat hulle Jerusalem beleer het. Hulle het 'n muur gebou om Jerusalem, sodat die mense moet suffer, sodat hulle moet swaar kry daar binne Jerusalem, moet doodgaan van pestsiektes en hongersnood. En hulle het natuurlik ook hierdie burgeroorlog gehad in Jerusalem. Tydens daardie 5 maande wat Rome net daar om Jerusalem gesit het en gewag het, dat hulle nou maar lekker swaar kry daar binne. En dit is waarna dit verwys, hierdie pyniging. Nou van die mense natuurlik het doodgegaan in Jerusalem, mekaar doodgemaak, maar nou en dan het Rome natuurlik ook van hulle pyle geskiet, en so het hulle van die mense dalk gewond, en of doodgemaak. Dis maar wat dit is. Maar dit is spesifieke verwysing, ek dink na die tipe oorlog wat hulle gevoer het daar in die begin vir 5 maande. Hierdie beleg-oorlogvoering. Na aanleiding van die president wat geskep is in die boek van Joël 2:25, is die sprinkane in hierdie hoofstuk 'n aanvallende leer. Dis die Romeinse leer. Romeinse soldate, legioene, is dikwels deur verskillende konstellasies en tekens van die zodiak verteenwoordig. Ek gaan later meer breedvoerig hieroor praat. Interessant genoeg is dat al die eienskappe wat gebruik word om hierdie sprinkaanleer te beskryf, direk geneem is uit die konstellasies wat die nag van Pasga sigbaar sou wees. Dieselfde tyd wat Joshua gekruisig was. En ek dink die rede hoekom Joshua ook hierdie konstellasies gebruik het met die verduideliking van die sprinkane is om vir die mense 'n idee te gee wanneer hierdie belering sou begin. Dat hy die konstellasies gebruik het daarvoor. Dieselfde tyd wat Joshua gekruisig was. Titus en sy leer het Jerusalem vir 5 maande beleer in 70 na Christus. Die feit dat Jerusalem na 5 maande geval het, vervul Openbaring 9 vers 5 100%. Die sprinkaanleer was 5 maande gegee om hulle te pynig. Hoe wonderlik is dit nie, mense? In die historiese boeke sien ons dat of julle kan dit self gaan opkyk ook. Vir 5 maande, partyplekke is hulle 4 maande, 4,5 maande, 5 maande, maar dit is 100% vervul, Openbaring 9 vers 5, deurdat Jerusalem beleer is vir 5 maande presies. It's amazing hoe dit 100% ooreenstem met wat Johannes hier geskryf het, of wat Joshua vir hom gewys het. En dit vir my maak dit so duidelik dat hierdie goed het vervul in 70 na Christus. Nie vandag nie, dit het daai tyd vervul. Ons kan dit mos nou sien hierso. Goeders wat gebeur het, die historiese boeke wys, dit het vervul daardie tyd. En dit is 100% in lyn met wat Openbaring sê. Matteus 12 vers 43-45. But the unclean spirit, when he is gone out of a man, passes through waterless places, seeking rest and finds it not. Hierdie gaan julle nou sien, 'n ander manier hoe hierdie kon vervul het op 'n geestelike manier. Nou het ek vir julle eers gewys die fisiese manier van die sprinkane is die leer van Rome wat hulle aangevang het, val het fisies. Nou hierso is die aanvalle geestelik deur demone op hierdie Israeliete wat uit die bodemlose put kom.
But the unclean spirit, when he is gone out of the man, passes through waterless places, seeking rest, and finds it not. Then he says, I will return into my house from where I came out. And when he is come, he finds it empty, swept, and garnished. Then goes he and taketh with himself 7 other spirits, more evil than himself. And they enter in and dwell there, and the last state of that man becomes worse than the first. Even so shall it be also unto this evil generation. Nou, hierdie evil generation waarna Joshua hier verwys, is hierdie generasie wat verduidelik, wat van gepraat word in Openbaring. Dis daardie 70 na Christus generasie. Dis daardie mense wat met Jerusalem se belering doodgemaak is. Dis hulle. Joshua verwys na hulle dat dit met hulle gaan gebeur. Hulle gaan 7voudig meer bose geeste kry van daardie mense. Omdat hulle nie wou wegdraai van hulle wetteloosheid af nie, hulle het maar net aangehou met dit, toe het daar bose geeste gekom en hulle oorgeneem, en dis hoekom hulle so verskriklik evil was later. In die historiese boeke kan julle gaan lees die slegte goed wat hulle gedoen het, hoe erg het was. Josephus War sê, I suppose that had the Romans made any longer delay in coming against these villains, hy verwys na Israel, the city would either have been swallowed up by the ground opening up upon them, or been overflowed by water, or else been destroyed by such thunder as the country of Sodom perished by. For it had brought forth a generation of men much more atheistical than were those that suffered such punishments. For by their madness it was that all the people came to be destroyed. Ja, hy sê, Josephus, die mense was koekoes, hulle het mal geraak. Hulle was so demoon besete, hulle het begin mal raak, hulle het mekaar doodgemaak en geslaan, en ja, hulle was verskriklik evil. Van die vrouens het hulle kinders geëet, mense het begin diere miseet. Dit was net iets groot, iets verskrikliks wat oor hulle gekom het. So fisies en geestelik is hulle aangeval en gepynig. Net soos wat Joshua oor hulle uitgespreek het daarso in die vers wat ek vir julle gelees het nou, die even so shall it be also unto this evil generation. Daar het hy vir hulle gesê, meer 7voudig meer demone gaan julle begin oorneem in die einde. Wat gebeur het toe met Jerusalem net voor sy val. Baie meer gruisame gebeure kan in die 1ste en 10de hoofstukke gevind word van Josephus se 5de boek oor die oorlog van die Jode. So, julle kan daar gaan lees as julle wil. Mense sal verbaas wees as mense kon lees van die gruwels wat daarin gevind is, gepleeg deur die goddelose Israeliete van daardie tyd. So sien ons die duidelike gevolge van die vrylating van hierdie demoniese magte uit die bodemlose put. So daar's nog 'n moontlike vervulling van die bodemlose put wat geoopgemaak is. Dit is 'n geestelike mag en 'n fisiese mag wat dit verteenwoordig, né? Vers 6. In those days men will seek death and will not find it. They will desire to die and death will flee from them. Baie uitgehongerde Israeliete, veral diegene wat reeds geliefdes verloor het waarskynlik gewens dat die Romeine vinnig die stad sou binnekom en hulle uit hul elende sou red. Baie van hierdie lydende Jode sal moet wag tot die einde van hierdie 5 maande lange beleg vir dit om te gebeur. Ja, en hulle, volgens hulle geloof mag nie selfmoord pleeg nie, so hulle moes daar sit en wag in pyn en lyding, en hongersnood en pestsiektes en mense wat hulle die altyd slaan en aanval vir 5 maande. Ek dink ek het op 'n ander plek ook gelees dat hulle was actually bly toe die Romeine die muur afbreek en inkom om hulle dood te maak. Van haar mense was actually bly daaroor. So erg was dit. Ja, het moes baie erg gewees het, né? As jy wens om doodgemaak te word deur 'n swaarde en so aan. The shape of the locusts was like horses prepared for battle. On their heads were crowns of something like gold, and their faces were like the faces of men. Nou, hulle sê soos krone, soos konings se krone, né? Nou, van die krone wat van die helmets wat hierdie ouens gedra het, ek gaan nou maar helmets sê die hele tyd, want ek ken nie die Afrikaanse woord vir hierdie goed nie. Maar hulle lyk soos krone, en van die Romeinse helmets het so gelyk, soos hierdie prentjie, en dit is
wat die Babyloniese konings gedra het, hierdie tipe kopstukke, helmets, is dis wat hulle gedra het, so dit het gelyk soos krone. Nou spring hy, moet ek terug gaan. Hierdie prentjies laat hom so 'n bietjie spring, sien nou. Helmets of Roman Sagittari, notice these conical helmets attested to the Trojans columns resemble reliefs of crowns worn by ancient Babylonian kings. Dus maar sê maar net as hierdie helmets wat hierdie Romeinse soldate gedra het, lyk soos die Babyloniese konings se helmets. En dan vers 8, they had hair like women's hair and their teeth were like lions' teeth. Nou ons lees in Psalm 57 vers 4, my soul is among lions. I lie among the sons of men who are set on fire, whose teeth are spears and arrows, and their tongue a sharp sword. Ons sien hierso, Joshua word ook verwys na uit 'n tong soos 'n swaard, maar hier sien ons ook dat spiese is en pile kan verteenwoordig tande. Nou hier sê hy, hulle het leeutande. Nou kom ek wys vir julle wat dit kan wees. In a hair like women. Hier sien julle 'n prentjie van 'n Romeinse soldaat en hierdie helmet het hare soos 'n vrou se hare, né? Rooi hare. Ja, van Israeliese vrouens het rooi hare. En dan sien ons ook hierdie ou prent van die Romeine en hier sien jy ook hulle lyk of hulle hare het soos 'n vrou op die helmets, lang hare. So kom dit is 'n goeie prentjie om te gebruik daarvoor. Dit lyk of hulle soos vrou hare het. Net soos wat die vers sê, né? Dit verwys na die Romeinse ryk. En dan hierso lyk dit soos leeutande, die spiese, onthou tande is soos spiese. En dan as hulle so staan met die spiese bo en die spiese onder, is dit soos tande. It's amazing hoe Johannes hierdie goed verduidelik het wat Joshua hom gegee het. Wat alles verwys na die Romeinse ryk en hoe hulle veg en hoe hulle aantrek en hoe hulle lyk. Dis net amazing. Selfs die kleure van hulle klere. Julle sal later sien, verwys selfs spesifiek na die kleure van hulle, soos rooi, geel en blou, wat hulle gedra het. En dit is actually wat hulle gedra het, daardie kleure. Vers 9, and they had breastplates like breastplates of iron. Ons weet die Romeinse ryk is bekend vir hulle yster. In profesie word hulle verwys ook na yster. And the sound of their wings was like the sound of chariots with many horses running into battle. Verwys na die Romeinse weermag. Nou hierdie wings, die vlerke, duidelik kan verwys na arende, voëls soos arende en hulle hoofembleem natuurlik is die arend, Rome. So dis weer eens 'n duidelike verwysing na Romeinse weermag. Hulle sound of their wings. Hulle simbool is die arend. Daar's hy. En natuurlik hulle het ook diere op hulle koppe gedra soos dit van 'n leeu of 'n beer om hulle gedra. Die Romeinse ryk se hoofembleem is die arend, so dit is van pas dat Johannes verwys na hulle vlerke en op hulle skilde was die embleem van vlerke ook. Ja, hulle skilde het ook vlerke opgehad, soos hierso. Vers 10. They had tails like scorpions and there were stings in their tails. Their power was to hurt men 5 months. Weer eens die 5 maande wat lank die mense beleer het en nie aangeval het nie, net gewag het. 5 maande is hoe lank Rome Jerusalem gepynig het met hul belering van die stad, wat pestsiektes en hongersnood teweeggebring het en finaal dood. Dit is ook moontlik dat die skorpioenbeeld in vers 10 kan verwys na die Romeinse ballista, 'n beleg-engine wat pyle geskiet het, en selfs die oornager, ook bekend as die katapult. Die ballista is skorpioen genoem. Nou dis wat hulle letterlik die wapen die skorpioen genoem. Dis wat hulle die ding genoem het. Dit is dus miskien nie verbasend dat sommige vertalings van Wars of the Jews die ballista as 'n skorpioen vertaal. Volgens Ammianus Marcellius, 4de eeu na Christus, was die onager in Latyns wilde esel, ook oorspronklik bekend as die skorpioen. Dit is wonderlik hoe hierdie letterlike verwysing is na daardie spesifieke wapen wat hulle gebruik het.
En dis hoe die wapen lyk, hier sê. Dit is die onager, of die skorpioen. Die skorpioen is hierdie ding wat die pyle skiet. Groter pyle, dis nie soos hierdie klein pyl en boog nie. Dis meer so spiese wat hy skiet. And they had as king over them the angel of the bottomless pit, whose name is in Hebrew Abaddon, but in Greek he has the name Apollyon. Apollyon is 'n woordspeling vir Apollo en vernietig. Apollyon is vir Vespasianus se seun Titus. So dis Titus Vespasian. Nou ek noem hulle Flavius Vespasian, Titus Vespasian, Domitian Vespasian, want dis makliker om dit te onderskei, want hulle het baie dieselfde name en hulle het meer name as hierdie, anders gaan mense net confused raak. So kom ek dit so noem. Die bevelvoerder van die, so hierdie Titus was die bevelvoerder van die Legio XV, ek weet nie wat se getal dit is nie, Apollinaris, né? The 15th Apollonian Legion. Aan die begin van die Joodse oorlog was Titus die bevelvoerder van die 15de Apolloniese legioen, voordat hy bevorder is tot generaal oor al die Romeinse legioene in Israel met sy pa se kroning. So Apollyon is 'n paslike titel vir die persoon wat hierdie weermag lei, wat Titus verteenwoordig. Ja, ons sien, hè? Oorspronklik het hy die legioen wat hy gelei het, of die weermag wat onder hom was genoem Apollo, of Apollyon. Amazing, hè? Hoe dit is 100% 'n vervulling is van wie hierdie leier is. Dit is verwys na Titus Vespasian, die klein horingkie. Nog 'n rede hoekom hy genoem word in die klein horingkie is, want hy het so saam met sy pa regeer, en hy het baie lelike goed van Jehovah gepraat en gesê, en die Israeliete gespot, en gesê, waar is hulle God, waar is Jehovah, hoekom help hy hulle nie, en so aan. So hy het baie blasfemie gepraat, so net soos wat Daniel ook sê, die klein horingkie. Dis presies wat Titus gedoen het. Kyk, ons kyk hierso, 12. One woe is past, behold, still 2 more woes are coming after these things. Hier gaan ek gou na die astronomiese konneksie kyk van hierdie sprinkane. Want onthou, dit verwys ook half na die tyd wanneer hierdie aanval, die belering van Jerusalem sou gebeur, en dis hoekom Joshua hierdie zodiac tekens ook gebruik het met die verduideliking van hierdie weermag. Kom ons kyk na die eienskappe van hierdie sprinkaan leer en hoe dit konneksies het met die sterre posisies tydens die oorlog rondom 68 tot 71 na Christus. Onthou, hierdie oorlog was soos in 3,5 jaar, net soos die Openbaring sê. Nog 'n 100% vervulling van wat gebeur het. Hierdie goed gaan nie vandag vervul nie, mense. Hierdie goed het al vervul lang terug. Die sterrebeelde van die zodiac waarna in hierdie hoofstuk verwys word, dui op die tyd van die aanval. Ek dink maar uit 'n prentjie van die zodiac van die verskillende embleme of die ja. Titus het sy aanval op Jerusalem tydens Pasga begin, die herdenking waarin hierdie mense die Messias vermoor het. Daardie nag sou die sterrebeelde leeu, maagd, weegskaal, skorpioen en Ophiuchus, julle dalk nie van hom al gehoor nie, is eintlik 'n 13de simbool wat dit beteken snake-bearer of slangdraer en boogskutter oor die naghemel gestrek het in 'n band met die hydra onder die leeu en maagd in die suidweste. Al die eienskappe van die sprinkaanleer is direk van hierdie konstellasies geneem. Tussen 4 tot 6 tekens van die zodiac is enige oomblik in die naghemel sigbaar. 6 tot 8 kan egter deur die loop van die nag sigbaar word. Elke legioen het 'n totemiese paal gedra, wat gewoonlik 'n teken van die zodiac opgehaat het. Hierdie is ook 'n manier om te wys na die Romeinse leer wat hierdie aanval gedoen het,
met hierdie zodiac tekens wat gebruik word in die verduideliking van hierdie springkane, het die Romeine self ook zodiac simbole gedra saam met hulle. Elke weermag het hulle eie simbool gedra volgens die maand wat hulle aangestel of begin, of hulle opleidings kan jy maar sê, klaargemaak het. Daardie maand sou dan, daardie maand se zodiac, hulle zodiac wees. En dit is een van die simbole dan wat hulle op by hulle gedra het. Dit is soos 'n vlag, basically. Ek sal nou vir julle die simbool wys hieronder. Hulle het dan ook natuurlik hulle afgode op hierdie pale gedra, saam met hulle. Die teken van die zodiac vir 'n spesifieke legioen of cohort verteenwoordig tipies die maand waarin die eenheid geskep is. Die feit dat hierdie leer van die bodemlose put beskryf word in die beeld en kenmerke van die zodiac en sy omliggende konstellasies dui daarop dat die identiteit van hierdie springkaan leer is die Romeinse leer, is die Romeinse ryk, want hulle dra hierdie goed saam met hulle. Hulle wys wie hulle is. Joshua wys wie hulle is, hierdie leer. Hier is so 'n paal wat hulle dra. Hierdie ene het byvoorbeeld hier heel bo, sien julle daarso sit die zodiac simbool, die konstellasie, en hy word genoem, ek het nie nou hier geskryf wat hy genoem word nie, maar dit is een van die konstellasies, heel bo. En dan baie keer het hulle ook daardie gesig, byvoorbeeld hierso van iemand wat hulle aanbid. Partykeer het hulle van hulle afgode van toentertyd, of selfs maar net van hulle keiser van die dag, soos Flavius of Vespasian miskien, en want hulle aanbid mos ook hulle leiers. So, ja, wat ook hulle op hulle goed wou sit, het hulle toe maar daar gesit. Kom ons kyk gou hoeveel tyd is verby, want hierdie laaste stuk sou ek miskien apart gedoen het. Ja, miskien moet ek hom maar apart doen. Net sien, Reus vers 13. Ja, dit is nogal heel wat. Kom ons doen hom net apart. Dat daar 2,5 uur video's is. In plaas van 'n uur video. Geniet julle dag en ek hoop julle het iets geleer saam met my. Geniet julle dag. Totsiens.